net gou 'n paar goedjies hier uitklaring kry hoor. Maar ek wil net op my lysie afgaan. Die hele lys. Ja, ek weet nie of mens die dokters kan glo nie. En ek weet ook of die dokter by wie ek was 'n regte dokter was. Maar ek wys toe vir hom my rooi vinger. Hy sê dis 'n bloeddrukprobleem. Hoe is dit 'n bloeddrukprobleem? Wat dink hy as ek doen? En ek weet nie of ek my pa kan glo nie. Miskien moet ek hom maar glo. Wat jou pa gesê? Ek het vir hom gevra hoekom het ek sulke lang vingers? Toe sê hy omdat ek lang vingers het. Ja, wel. Kyk hierso. En nou my pinkies is baie kort weer. My klein toontjies ook, maar ek wil nie hê julle moet verder afleidings maak nie oor sizes. In elk geval. Okay, nou waar is my lewenslyn op my hand? Ek dink dit moet die ene wees wat hier op jou. Gewoonlik is dit die een wat na jou middelvinger toe loop. Nou maak hom vir my 'n bietjie dikker en langer. Hoe kan ek hom dikker en langer maak? Maak hom vir my dikker en langer. Moet ek hom nou met 'n koutjie intrek? Nee, menskleur. Nee, maar hoe moet ek dit regkry? Menskleurverf. Kry mens nie dit nie? Hy is nooit die presies dieselfde kleur as jou Jy vinger, kom heel onvoorbereid hier aan. Nee, ek het ook geweet ek moet 'n verfklas gaan doen nie. In elk geval. My ander ding is ek neem aan ek is baie ongehoorsaam. Jy het mos hierdie swart kool voor my kop gesit. Ek nogal. Ja. Wanneer? Of ons is nou net twee in die huis, maar daar's niemand anders gewees. Nou wat het Nou wil wie jy- anders loop hier in die huis rond? Wil jy nou vir my sê ek het myself ongehoorsaam verklaar deur die kolletjie hier te sit? Nou wat het jy gedoen dat jy dink jy het 'n swart kol deur my gekry? Het jy dit opgesit of het jy dit nie opgesit? Ek het dit opgesit. So sê jy ek beskuldig myself. Nou, wat het jy gedoen? Dis die vraag. Ek weet mos nie.